Dag sê ou Sylvester, hoe gaan dit met jou, man? Ja, rustig. Klaar nie, man. Daar sê julle. Dis lekker om saam met jou te wees. Daar sê julle kykers. Dis weer Philip Badenhorst hier en Sylvester van Safari Hunt, Safari Varminting. En ons is weer hier in die Noord-Kaap, Danielskuil area. Ons gaan vanaand so 'n bietjie hierdie wildkamp help hier met jakkalsprobleme wat hulle hier het en rooi katte. So ja. En ek wil graag vir julle 'n bietjie wys, ek en Sylvester, die nuutste Habrok 4K van die Hikmicro, die HE25L, en ek gaan gou 'n bietjie deur hom gaan. Ja, nee. Ek sien op die internet oor die nuwe ding. So ek wil graag 'n bietjie meer weet van dit, Philip. Het jy dit saamgebring, of wat? Ja, staan vas, kom ek bring. Asseblief, man. Ja, Pie, ek jag my oor, ek ken niks wat aangaan nie. Ja, so daar sê jy, jy moet so 'n bietjie vas kan hou Flip dit. vir die kykers wys. Ek gaan nou vir julle daar wys so lyk sy boks. Ou Sylvester, hy kom in hierdie boks. Flip, hierdie is 'n lekker ding. Ons gaan nou vanaand uittoets, maar ek wil net by jou so 'n paar vrae, man. Dis nie swaar nie. Dis lekker lig. Ek wil net by jou weet, wat maak hierdie nou beter as die ander wat in die mark al reeds is? Ja, okay. Kom ek gaan vir jou verduidelik. So hierdie is 'n multispectral binocular. So wat dit beteken is hy het 'n thermal module. Jy kry verskillende reekse in hom, né? Nou hierdie is jou laer resolusie, is jou 256 by 192 sensor. So sy thermal is nie so goed soos jou beter is nie. Maar dan het hy nou ook 'n day night channel met 'n infrarooi liggie. Vir as jy in die nag wil kyk, dan sit jy dit aan. Jy fokus elkeen individueel. Sy day night vision channel is 4K. Dit beteken dis hoë resolusie, dis van die hoogste wat jy kry. So is verskriklike goeie beeldkwaliteit wat jy het. Ek sal so 'n bietjie vir julle oplaai 'n klompie video's laat julle kan sien hoe lyk die ding. So jy kan nou beweeg tussen thermal as iets in die gras staan, dan gaan jy op sy thermal, dan kan jy sien met die thermal wat as daar iets is in die gras. Jy kan onderskei as jy onseker is wat dit is, is dit dalk 'n rooi kat of is dit dalk 'n tierboskat? Kan jy gou oorgaan na die day of dan die nagvisie en jy kan goeie identifikasie hê. Okay, nee, ek sien uit, maar jy is mos nou al 'n ou wat lank inkom in hierdie bedryf. Ek wil net graag by jou weet, gaan jy nou hierdie aanbeveel vir die ouens wat nou net pas begin jag het soos ek, wat nou nie baie ondervinding het nie, of is dit maar geskik vir almal in die jagbedryf? Dis nie net vir jag nie. Dis ook vir sekuriteit. Sekuriteitsdoeleindes. Jy sal 'n mens, die human detection van omtrent 800 meter neem alle hitte op sy. Met sy hitte wat hy optel, en dan het hy verskillende kleurpalette wat jy ook kan deurwerk. 'n Baie baie lekker unit. Okay manne, ek jag nou al 'n paar jare met hierdie ou, maar ek sê jou, hy verbaas my elke keer. Op elke nuwe trip kom maar weer 'n nuwe dingetjie uit. So julle moet altyd hierdie channel dop, hoor. Hou die geldsakke reg, ouens. Daar sê manne, dit is net so kort en kort hoe hierdie Habrok 4K lyk. Bitter nice unit. Batterysisteem, hy vat twee 18650 batterye wat rechargeable is. En regtig 'n lekker, baie lekker unit. Maar ek sê reg is begin. Philip, ek sien jy kom met hierdie boksie uit. Ja. Kan jy net vir my wys wat alles hier binne is? Ek dink ons kykers wil graag sien en weet wat hier binne aangaan. Ja, seker. Kom ons hou maar hierdie vas. Ons kan hom hang of jy kan hom vashou. So, right, hier is nou maar net 'n boekie wat jy bietjie kan lees oor die produk. En ja, dan is daar maar net so 'n laai wat die boekie inkom. So lees jy, so kan nou vir my vas. Dan okay, dan kom die unit nou hier binne in. So jy haal hierdie padding mooi uit. Right, so wat jy binne in die tassie het, is jy het 'n Type C kabeltjie. Type C kabeltjie, en dan het jy ook hierdie charging unit wat jy nou, hy vat vier batterye, okay, twee in die unit en twee ekstra wat jy dan nou het. So dis 'n charging cradle wat hulle noem. Hy het 'n sakkie wat jy dan nou die unit binne in kan sit, dat hy nou nie seer kry nie. En dan sommer so 'n lekker cloth of 'n lappie om hom af te vee. En dan jou vier batterye wat dan nou hier binne is, jou 18650 batterye. So dis 'n goeie starter pack. En hy sal jou 'n volle nag hou, en wat lekker is, jy kan die batterye kan jy charge op 'n gewone power bank of 'n klein invertertjie op jou bakkie of op jou stoel. Soos byvoorbeeld, ek het al my hele charging stations hier binne in. Al die goeders wat ek dan nou wil vol gecharge het. As jy binne in die sak, dit rattle nie. Kan jy net wys, ja, daar is ons byvoorbeeld my charging ports wat ek dan van my bakkie se battery af hardloop. So die hele tyd, ek het twee cradles daar binne, die hele tyd het ek vol gechargede batterye. As ek op die stoel sit en ek kort 'n battery, dan wik ek sommer hier af en ek change gou die battery. So ja, dit is basically wat alles saamkom in die boks. So manne, kry vir julle ook so 'n sakkie, hoor. Ja, baie. Ja, die sakkies vervaardig ek self. Dis handsakke in verskillende sizes. So ja, gesels met my. Daar's hy. Dankie, Sylvester.